weet baie Western spelers reduce of die Springbokke en jy leer tog van hulle. En ek hoop ek kan dieselfde rol vervul hierson weet op en van die veld af met die jonger ouers te werk en 'n verskil te maak en ook so terug te gee, nie net op die rugbyveld nie. Weet deur die leers ook dan bietjie buite die rugbyveld om weer terug te gaan raak, dit is verskriklik groot voorreg en eer om dit te kan doen. Nog gewillig om te wissel tussen slot en flank of raak die lyf nou 'n bietjie, jy weet, ouer en wil op een posisie fokus? Nee, ek was nog altyd gewillig om te skuif. Dit het my afgehang van die africhters. Ek dink ek was nooit te lank nie, so dit was nie regtig net as 'n slot gebruik nie, maar ek het nog my hele loopbaan geskuif tussen slot en flank. Op sekere dele baie minder. Ek dink toe ek vir die Springbokke speel tussen 2012 en 2015 in Reineke Meyer het ek beter gespesialiseer op sewe flank, maar toe ek weer Frankryk toe gaan het ek gereeld geskuif. So ek is hier om die span te dien. So ek kan slot speel flank en as hulle iemand op binne senter kort is, sal ek ook instaan. Maar ek is hier om die span te dien, so maak nie saak in wat se rol dit is nie. As dit is om die sakke vas te hou vir die ouens om beter te oefen, as ek dit doen of as dit is om slot of flank te speel, dan doen ek dit met oorgawe. Wanneer was die dag gespeel? Ek het as ek nou praat van flank in Frankryk het ek eintlik tussen flank agste man hulle losse speler dinamika is baie anders as Suid-Afrikaanse dinamika. Jy speel linker en regter flank, nie oopkant en toekant in baie gevalle nie. So jy moet albei kante speel, maak so op wie die ander flank is. En so jy spesialiseer amper minder en ag ook, dit is nie 'n hulle Suid-Afrika is baie bietjie meer posisie spesifiek. So ek het redelik tussen 8 en 7 en 6 gewissel en so. Was jy enigstens verbaas met daai ekstra Engeland? Ja, ek dink almal was verbaas in die rugby wêreld. Ek wil Engeland gewys ja vir hoe professioneel kom hulle in die wêreld se topspanne ook is. En die Franse is maar baie op en af, maar soos almal weet op die regte dag kan enige iemand in die wêreld wen. Dit was in Frankryk, dit was 'n emosionele hulle emosionele poging baie gelig het en dit is met 'n bietjie detail daarby is hulle baie gevaarlike span. Dit is baie jong span, baie goeie jong spelers. Veral met die twee wêreldbekers wat 18 kwart wen vir die jong onder 20s, geef hulle baie groot selfvertroue. Ek dink vir die volgende wêreldbeker vir die volgende paar jaar. Het hulle hier al vir jou idee gegee van waar jy basies gebruik gaan maak? Jy weet, jy sê nou dat jy het bereid om oral te skil, maar die Afrikaans sal nie vir jou sê, luister ons vir jou dan. Op hierdie stadium had ek nog nie geoefen het in die speelspan, rarig nie, net een beetje ingeruil het, het ek maar op ander posities ingeruil, net om een gevoel te kry van die structure, van die speelplan, net om myself een beetje, weet net, myself in te lig op wat die verskillende rolle behels. Ek is seker as ons meer as verkiesbaar is en in 'n wedstryd hier kan gaan, sal ek net sê konsentreer op die rol. Baie dankie.